Goeiedag, ouer, onderwijzer, school of dan nou matriculant. Ek is Connie Mulder van die Solidariteit Navorsingsinstituut en ek is hier want ek vraag julle eintlik om ons te help, om julle te help. Ons doen elke jaar by die Navorsingsinstituut die skoolverlaterverslag. Die skoolverlaterverslag is baie eenvoudig. Dit is net een blik op wat wil die matriek van 2023, 2022, 2021 en dan nou van jaar die matriek van 2024 hoe sien hulle die toekomst? En wat wil hulle doen as hulle gaan werk een dag en wat wil hulle gaan studeer as hulle wil gaan verder opleiding kry? Nou hierdie is kritisch belangrike inligting vir drie organisaties. Aan die een kant vir Solidariteit self, dit berei ons voor op watter beroepe gaan meer ondersteuning nodig in die toekomst, en dat ons kan ons organisatie regskuif. Tweedens is het vir Academia, Soltech, Bokaroo en al die andere opleidingsinstellings regtig belangrik om te weet watter vakke en watter kursusse is die wat ons gaan moet daar neerset. So, uiteindelik help jy die aanbod vir jou as jy werkende of jong werkende een dag uitbou. Nou as jy ouer is wat een matriculant het, onderwijzer is wat werk met matrieks, skole wat hopelijk matrieks in jou school het, of een matriculant self is, asseblief maak contact, of gaan vul die vraag self en as al skakels onder die video wees, ten einde dan nou seker te maak dat jy ons help om die legkaart te kleer, dat ons nie blind vlieg wanneer ons besluit wat is die goed wat jylle wil hê in die toekomst nie. As jy matriculant is, dan sal vir jou bonus, as jy nou ouder is, onderwijzer, jy hoef nie vir alles in te val nie, ons weet reeds wat jy doen. Maar as jy matriculant is, dan is al vir jou extra bonus. Jy kan, as jy die vraaglys voor die school sluit, nou invul, kan jy uitwin in die netmatriek bootreis. Wat beteken jy matriekvakantie is eindelijk uitgesorteer, jy kan een vriend of vriendin vat, en dis omtrent so R18.000 werd. So dis een win-win-win, jy vul een vraaglys in wat ons in staat stel om jou in die toekomst beter te help, en jy kan moontlik die matriekvakantie uitgesorteer.